ek kry my nie baie daar op die teerpad. Maar my nie met 'n stukkie pad ry om by sy beeste uit te kom. Maar is interessant, jy sien altyd sy bakkie verbykom en dan sien jy daai klomp honde van hom agterna. Maar my nie vergeet van die honde en ry vir hulle weg. En dis altyd, hulle is altyd so kilometer agter die bakkie, maar dan weet jy hoe Henny is vandag nou in hierdie rigting, hy gaan beeste kyk. Ja, en ek dink nou sommer aan oom Henny se storie oor die waterbobbejaan, dit was vir my baie interessant. Ek het nog nooit gehoor van die waterbobbejaan nie. En waarin hier ook gepraat het van die grot van die waterbobbejaan, dink ek so toe ons kinders was, het ons altyd na die eindste plek toe gegaan, hier in die groot Mariko, en ons het daar geswem by die waterval. En vandag word daai plek gebruik vir rituele en is 'n aanbiddingsplek. Maar ons was stout daar gewees, so klompie jare terug. Ons het altyd die meisies soontoe gevat. Ja, miskien moet jy nie meer uitbrei daaroor nie. Los dit maar vir die verbeelding. Ja. Om hier nie praat so van die sterk manne, het 'n oom gebly jare gelede, oom Ad van die kerk. Oom Ad van die kerk, hy was 'n baie groot sterk man. Ek onthou as 'n kind, het hy so Ford F100 gery. En ek sal nooit vergeet, die dag moes die plaasmense moes 'n drom, die 200 liter dromme diesel, moes hulle agter op die bakkie sit. En hulle was so 3 of 4 male, hulle stoei maar daai drom. En ons kom daar so en oom Ad vat daai drom so, man alleen, vat hy daai drom so aan die een twee kante, 200 kg seker. En hy tel daai ding so op en hy sit hom agter op daai Ford F100 se bak. Ek kon dit nie glo nie. Maar hy was ook 'n reus van 'n ou, hy was groot en groot hande. Hulle moes sy kar spesiaal vir hom inrig en 'n langer bed vir hom maak. Hy was 'n reuse man geweest. Ook een van die boere hier van die groot Mariko. Ja, natuurlik om Corrie Pretorius, hy het die naby Malopo gebly. En hy was 'n Suid-Afrikaanse rofstoei kampioen. En hy was net so sterk. Nou vertel hy my, hy gaan stoei daar iewers in Europa. Nou die ou teen wie hy gestoei het, het toe 'n siekte gehad, maar die ou se kop was blykbaar net so groot. En toe drink hy, toe hy 'n plantjie wat hy daar in sy tuin plant, konfree. En nou hy toe nou die ding gekook en dan drink hy die tee daarvan. En jong, dis nou jare later die oud gesond geword en nou vertel hom Corrie my die van die storie. Nou is ek die dag daar, maar ek is haastig. Maar nou wil hy my die tuintjie gaan wys. Maar nou loop hy so 'n paar trees so skuifel en staan hy eers stil en vertel my nou verder van die storie. En dan loop hy so 'n bietjie en staan hy weer stil. Maar toe ons nou by die tuin kom, toe gee hy vir van die plantjie. En ek is daar weg en ek by tuinier mooi beduie moet hy maak. En ek vergeet skoon van die goed, want ek nou eendag weer daar kom, dis hy ons gevrek. Maar hy was 'n sterk man ook. Ja. Baie sterk. Sy kinders ook. Ja, oom Henny vertel so van hierdie kerke waar daar as twee ouens by mekaar is, dan stry hulle met mekaar en as daar 3 is, dan stig een af en dan begin hy 'n kerk of 'n politieke party. Ek dink sommer so 'n paar jaar terug aan 'n kerkraadsvergadering waar daar 'n stryery ontstaan het oor 'n beroep. Die een groep wou hierdie ou gehad het en die ander groep van die kerkraad wou hierdie ou gehad het. En uiteindelik het hulle toe na die streek ingetrek om te kom help met die proses, want dit is 'n gevaarlike situasie, jy weet, want die een groep kan nou afstig, soos oom Henny gesê het, aan hulle eie kerk met hulle pastoor of dominee begin en hierdie ouens nou weer met hulle sinne. Maar ek onthou die aand toe die streek nou daar kom en hulle probeer nou 'n middeweg vind. Toe breek daar 'n vuisgeveg uit in die kerkraadsvergadering. Om te bepaal die uiteinde van die saak is hulle toe nou nie een van die ouens beroep nie, hulle toe nou maar 'n ander ou beroep waarmee almal tevrede was. Hier in die Mariko was ons die dominee Ziervogel. Nou volgens oorlewering was hy 'n rakker geweest. Hy die eerste keer aan die gemeentelede se vrouens by die hand gegroet, maar die tweede keer het hulle soen gekry. Die derde keer het hulle soen en 'n pat op die bout gekry. En die ouens het vreeslik ontsteld oor dit later. Toe een ou mos nou gesê, is reg, hy kan kom huisbesoek doen, maar hy moet net weet, hy kom daar aan as Ziervogel. Maar as hy daar uitstap het, het hy die zier verloor. Dat sy dalk afvogel. Ja. Nee, ons kuiertjie daar by Renier Swart was nou vir my regtig baie interessant geweest. Al die
die stories oor die betowering van die groot Mariko en hoe die plek die mense se kultuur en se gewoontes verander het oor die jare en die wonderlike mense wat die Mariko opgelever het. Ja, die mense het net ander maniere. En dit is asof hulle dit nou so vir hulle toe-eind ook, jy weet, hulle is nie. En as jy so toe gaan 30 jaar terug en vandag, dit bly dieselfde. Hulle het net een ander manier van dinge sê en doen en dit is vir ons allemaal eindelijk nice. Ek weet nie vir een of ander rede. Is maar het julle opgemerk die Mariko boere? Elkeen het het gros honde daar op sy werf. Ek ben ons is daar by die Delports. Hulle 32 honde. 32 honde. Sy, Rihanna het daar honde en Willie het sy honde. En as hy loop, dan loop die selle spannetjie saam en as hy loop, dan loop haar spannetjie saam. Maar oral waar ons kom, is daar een klomp honde, maar nie een het gebyt nie. Ek ben haast nie een wat nodig gehad om sy honde toe te maak. Maar dit laat my nou dink aan die story van my oom. Hy het ook so 46 Fox Terriers op sy plaas gehad en een blinde Labrador. En hy het altyd gesê, hy glo nie in versekeringspolis, want hy, die honde is sy versekering. En een aand, toe steel hulle een bakkie op die plaas. En ek sê toe vir my pa, maar ja, ek kan nou nie verstaan, hoe kry die ouwens het reg om een bakkie te steel met 46 Fox Terriers? En my pa sê, nee, hy dink die blinde Labrador was daai aand aan diens. Kyk, die Malapoe val nie werkelijk binnen in die Mariko gebied nie. Vroeger jaar in die 1870s het hy wel ingeval, maar moderne Mariko val hy uit. Maar is so mooi deel van hierdie gebied. Maar nou, die geskiedenis, ek moet net kortliks, hier was een bosman prokureur hier in die vroeg 1900s en hulle het hier een plek gehad. Maar ek belaai tyd het Malapoe aan twee ouwens boer, as ek recht kan verstaan het. En dan hulle in die december maande besluit, hulle kom vir die hele maand trek af met die Ossewa hier naartoe. En dan hulle hier op Bykerwil, wat nou so 15 kilo's van hier af is, het hulle nou uitgekamp en dan die volgende dag nog verder. Maar hulle het nou een melkkoe saamgebring en al hulle groente het hulle in poikies gebring. En jy het homself voorsien in te wees. Ja. En dis hoe die ou mense hier gekeur. Dit het wel allemaal gebeur. Ja. Ja. Weer is ons wees, maar het was vir my nou baie interessant toe Renier nou die rugby aangebied het. En hy toe nou verduidelik het hoe hulle name moes maak vir een skram en vir een al die, dit was ongelooflik. Ja, nee. Dis hoekom die Tswanas nou nog gebruik baie Engels of Afrikaanse woorde vir klompgoed. Hulle het dit net nie gehad en daar is nog steeds Tswana. Hy vat dit nie Engels toe of na Afrikaans toe nie. Maar het is net om jou te bedrijven precies dat jy kan verstaan wat sê. Ja. Marie, maar jy kan nou vlot Tswana praat. Hy het nie een paar vloekwoorde dat is nog gehad, toe hy nou uitgesaai. Dit het so geklank in die begin, maar nee. Want hy was opgewonde. Maar hy ken sy story. Hy het net te min blauwbol spelers daar gehad en hy uit sy uitsending van hom. Nee, dit was baie goed. Ek het verskrikkelijk genie die story waar hy vertel hoe hulle die kinders in die dorp gaan vang het, laat sy male kan was. En nou ja, toe die een dochter toe nou met die nar afhaak, was vir my regtig iets besonders. Kan jy nou dink, so klein dorpie, ek meen die mense daai tyd, ek meen tot onlangs toe het hulle nog met donkiekarre, perrekarre, dorp toe gery. As die circus nou daar ingekom het, hoe moes dit nou in daai dorp gewees het, ne? Yes. En geen, ek meen, hoe kan jy daai dochter kwalik neem, dat sy op die nar verlief geraak het? Maar daar kom jy by liewe mense daai tyd in die dorp. Ja, want dan moes hy nog een rooi neus het. Ja, ja, ja. Ja, en toe sy nou swanger word, was dit nou niks om oor te lach nie. Ja. Nou, toe sy nou nie een grap nie. Jy weet hoe die mense gepraat seker oor die story. Ja, nee, ek nou so gelach toe oom Paul nou praat van die kar, wat oom Paulkie gekoop het, en al die moeite wat hulle gedoen het om tot op die plaas te kom, en toe hulle nou daar kom, haal hy die achteras uit en hy bouw een donkie kar, moet nie dink. Ek dink het baie minder moeilikheid gehad. Minder moeilik. Want die goed was die paard en goed was nog nie soos vandag. Kadie Tweenie was vir my baie interessant. Ek was vir 10 jaar game ranger in die Madikwe Game Reserve en ek kan nie onthou dat ek ooit gehoor het van Kadie Tweenie nie. En dit is so prominente
plek so belangrijk voor ons geschiedenis, eigenlijk voor Zuid-Afrika. En terwijl ik nou daar tussen die ou klippe loop, het ek nou gewonder, as die ou klipstrukture kon praat, wat se stories sou ons nie alles kon hoor van die klipmure nie. Ek was... Ja, jy sê, die Mapungubwe was mis nou eindelijk maar die eerste een wat nou op die kaart gekom het. En hy is ook al 1000 jaar terug het hulle om begin bou. En ek denk die in die 1200s, toe sy nou tot nie, toe het lomp Zimbabwe hierheen toe getrek, daar gebou, uit Zimbabwe. En toe het hy weer in hier in die 1400s het hy nou ophou staan. Interessant, en dis toe nou die tyd wat hierdie stad begin, sy oorsprong gehad, het in die tyd. Ja. En hy het toe gegaan, hy het bykie verder gekom, hy het gegaan tot hier in die 1800s. Toe het koninkryk hulle aangeval, maar koning was eindelijk een koningin geweest. Verskrikkelijk bloeddorstig. Dus ek nou die story reg verstaan. Hulle sê dat hulle skildvelle in die son gaan, dat die bloed kan afdroog. Yeah. En nooit die goed in die hitte gebeur. Ja. En hulle het hulle uitgewis, hulle het hulle gejaag tot in Zimbabwe, denk ek. Maar wie, wat was dit daai tyd? Ja, dit laat, laat dink my nou aan die wreedheid van die tyd, hoe die mense mekaar uitgemoor het, genadeloos. En dan maak die graf vir my sin van die tannie waarop staan, Here, beskerm ons teen die onbesnede Filistyne van ons land of barbare van ons land. En ek dink daar was 'n algemene vrees rondom die mense as gevolg van die wreedheid wat in daardie tyd plaasgevind het in die streek. Maar Etienne, hoekom hulle nou die ding bo op 'n berg gebou het? Wie hoe ver moet hier elke keer klim om by die huis te kom, hè? En water opdra. En dit was seker maar. En jy kan nie daar plant nie. Bo op 'n berg is gewoonlik net klip. Ja. So jy moet in die laagtes plant. Dit is so hoog daai eerwaarde Campbell, hè, die eerste wat nou daar gekom het. Het so gekyk. Toe dink hy sien die see, hy sien die Kaapprovinsie. Ja. Ja, die daar was blijkbaar een beetje duinserig geweest die dag. En toen lijkt het compleet zoals die see. Ja, ek sal. Het is ongelooflijk om te denken dat in die tijd was Kaditsoeni, groter als Kaapstad, met 20.000 plus inwoners. En elke een het sy klipmuur gehad. Daar is miljoene tonne klippe, letterlijk sekerlik met die hand, opgedraad in die berge, om hulle huise daar te bou. Dit is ongelooflik. Jy weet, op die huisstaan met Kaapstad, net oor die 18.000 mense gehad. Dit is baie goed, baie goed. Ja, en skielik het die plek van die aardbolle verdwijn. Die hele stad, 20.000 mense oor nacht weg, los al hulle potte en goed net achter en verdwijn. Niemand weet waar is hulle nie. Met 20.000 mense wat trek is, is een klomp mense. Ja, maar daar is baie doodgemaak ook, nie. Ja. Hulle sê ons, hulle het van die kinders in die vuur gegooi en... Met die jongvrouwen saamgevat. Ja. Ja, dit is interessant as ek nou maar dink aan die boerekultuur van die groot Mariko, dan kan ek nou nie anders as om te dink aan die donkieboer, oom Johan Jordaan, wat vir ons nou vertel het waar die Mampoer vandaan kom en hoe dit nou sy loop gevolg het tot waar dit nou vandag letterlik 'n symbool van die boerekultuur van die groot Mariko is nie. En dit was vir my ook 'n besonderse story wat hy vertel het. Ja, nee, ek ken daai goed. Nou die pofvader om nou gepak. Nou dink ek aan daai pofvader toe ons daar by Kaditsoeni kom, wat so mooi op die klip gelê het. Ja. Het so bygedra na daai mystiek van daai plek. Dit was laat middag. Die atmosfeer was net anders. Ja, ja. En jy weet, hy is bietjie toegegroei en dis maar hoe Arrhenius eintlik moet lyk. Ja, ja, dit was besonder, ek dink, hy slang is so bly. Toen we al die Mampoer plek kom, het ek nogal redelijk bekommerd geweest. Want ek het baie jare terug, het een vriend van my bietjie Mampoer gestook, so met daar na by Kolini. En hy sê, nee, kom proe net bietjie vir die snaaksigheid voor die rij. En ons ken mos nie, daar by ons wereld is daar nie so goed.
En so lekker 80 kilogram meelsak sit op die ding, maar is nou een groot ceremonie en dan het die kant toe. En dan het een voorloop en dan het een naloop. Maar nodeloos om te sê, naderhand kan ek glad nie loop. En ek sê die 80 kilogram meelsak heel mis, toe weet ek, nee, die, en toe ek daar aankom en ek kyk dit so toe, weet ek, my turf gaan sit hier so. Ja, dit, ek was baie geïnteresseerd in Jan van der Westhuizen's versameling van Afrikaanse geskiedenisgoed, al die oudhede wat hy daar gehad het, ek het nooit in my wilste drome gedink dat daar so 'n geweldige versameling is. En dit is alles Afrikaans, vir die Afrikaanse boere van die Groot Marikostreek. Dit is eintlik jammer as 'n mens kyk na dit en jy sien hoe die kultuur en die geskiedenis en selfs hierdie dialek wat hulle in die Groot Mariko praat, hoe dit eintlik verdwyn het oor die jare en weggeraak het. Ja. Ja. Maar jy sal nog, as jy die regte mense kry, sal jy nog die dialek optel. Mm. Soos die Namakwa ene ook, gaan ook weg. Maar as jy die regte plek uitkom, is daar nog jong mense wat die dialek, wat selfs in die Kalahari, by Brei, het hulle ook hulle trek om so bietjie, en hulle trek om so bietjie. Weet jy, hier in die 30er jare, was daar in die Groot Mariko 44 laerskole. En lyk my, as jy tot standaard 1 gevorder het, dan kon jy maar uitgaan, dan kon jy gaan werk het. Ek dink dit geld vandag nog. As jy kan tel tot by 100, dan jy kom daar. Jy het nie nodig gehad om 7 jaar oud te wees as jy om skool toe te gaan. Jy het nog maar gegaan wanneer jou pasie moet gaan en dis wanneer die werk begin minder raak. Daar was nie swart as daai tyd nie. Al die werkers was, jy was nie, die kinders moes werk. Ja. Daar was nie ander, die vrou pak en die ander doen dit en die ander doen dat. So dit was eindelijk die groot ding, hoekom die kinders in die school het die paard op gevors. Dis hartseer om te sien hoeveel van die ou skoolkies in die gebouwe staan vandag verlate oor groei met bosse. Dis asof al die interessante stories van hierdie Groot Mariko distrik stadig besig is om uit te sterf saam met die ou mense wat baie van die stories saam met hulle graf te vat. Ja, die skoolhoof daar binnen het gesê daar, of iemand daar het gesê, daar is nog net 3 wit kindertjies in die skool. Of in die omgeving. Ja, ja. Ja, hoe sê hulle? Excuse, Koos praat al. Excuse. En jy weet, in vroeger jare die ouens groot gesinne gehad. Daar een het vertel, daar was 19 kinders. 2 seuns en 17 dogters. Ja. En dit is een aardig dat hulle al die plaaskoeltjies, ek wil daar wat sekere ding uitgelijk daarover, het allemaal in 71, 70, 72 toegemaak. Toe die busse begin loop. Ja, ja. En dit is waar die bus die alsel in. Ja, die, jy weet hulle sê ook dat baie mense het na die Mariko toe gekom, weens sy ryk kultuur en moontlikhede. En na 1 jaar of 2 het die harde oorlewing hier hulle arm gemaak, soveel so dat hulle te arm was om weer weg te trek. Hulle bly nou nog hier. Ja, nou bly hulle maar nog hier so. En ek dink dit dra maar by tot die stories wat verdwyn en al die interessanthede wat stelselmatig maar wegraak in die omgeving. Ek dink dit is 'n lekker plek om te bly, want dit is so mooi. Ek dink nie die mense besef wat sy natuurskoon is hier in die Mariko nie. En die klowe, en die klomp stroompies water, en watervalle. Dis ongelooflik. Ek meen, ek weet nie of jy iewers anders in die land dit soms so gaan kry, so alles met mekaar nie. Ja, dit is waar. Dit is iets besonders. Wat vir my opgeval het, is hoe die ouer mense van die Groot Mariko, die ouer inwoners van die Groot Mariko, alles probeer om die kulturele erfenis en die stories en die gebeure te probeer bewaar. Maar die hartseer van dit alles is dat daar is nie jong mense om by hulle oor te vat as hulle wegval. En al hierdie oudhede en goed wat by mekaar gemaak word, wie gaan oorvat by die mense aan die einde van die dag? Hoorie maar, ons is toe nou daar by Zuma se gedenk plek waar hulle om gevang het, gevangene geneem het destijds, die Suid-Afrikaanse polisie. Maar daar staan 'n ou Dodge polisiewa.
polisbakkie. En die ding het nou nog olie in, in sy engine. Ek dink jy net een batterij in sy ding. Dan draai die engine, ja. Maar stok ook goed. Ek dink ek hier in Lichtenburg was hy ook polisman gewees. Of sergeant Brits. Nou kyk, hom, hy en die bakkie saam, was een combinatie hoor. Nee, hy het gehard om tot om het zwaan, as hy hom gesien. Groot ook polisman. Ja, ons was allemaal bang vir hom. Allemaal was bang. Wat sleg is van die Mariko, is dat al meer en meer mense van Johannesburg en van Pretoria en kom in en want hulle kom met geld van daar af en naartoe. Hmm. En so begin hulle die, al meer en meer in die, die en hulle die rarige ou Marikoaners word al minder en minder en minder en minder in die naderhand. Ek denk oor die tyd sal als maar die selle wees oor was daar. Hmm. Alhoewel die natuurskoon so mooi is, maar die mense ja, gaan nie meer daai kultuur daai nie. Ek sien dit nie. Man, en dit is een lekker klomp. Jy weet, daai vrou het sy en haar vriend het gekeur die aand op een borrel rooi wijn en toe besluit hulle nie, hulle gaan, hulle is lus om gauw Zeres toe gaan, toe klim op die treinse dak. Waar hulle gauw Zeres toe. Santi van Dijk. Well, was Santi van Dijk. Santi van Dijk. Want die transport was moeilik, man. So was. Is daar een lift voorbij kom en jy klim? Ja, ek meen, wat wil jy nou rij, die trein of een donkie ga? Of jy stap, een van die drie. Maar die trein het onder andere die schoolbus ook raak gerei. Gelukkig al was die kinders in die bus nie. Maar die busdrijver, hulle het om gesoek, hulle kon om nergens kry. En op een stadium die trein om gerei, want hy staan toe nou maar net daar. En toe hy die trein by die volgende stasie kom toe, kry hulle hierdie busdrijver, toe op die kolenwaag geval. Ja, toe land hy boop die kolenwaag. Dit klink my toe lê en slaap. Ek is toe die so hoor. Ja, dit is interessant. Ja, ek dink die, ek hoop regtig dat daar jong mense is in die omgeving van Groot Mariko, wat dit een ernstige saak maak om die geskiedenis wat reeds versamel is, behoue te laat bly. Want hier is toch nog jong mense, die wat oorgebly het op die plase wat nog hier is, en die wat nog hier in die skool is en wat maar hier werk. En hopelik kan hulle die kultuur en erfenis van hierdie streek saam met hulle vat vorentoe vir die volgende geslag. Ja. Maar ek weet, dit was vir ons een wonderlike interessante tyd om al hierdie onderhoude te voer met hierdie klomp interessante mense, die ou Mariko kultuur. Ja, dit is 'n besonderse plek. En oor 'n klompie jare gaan dit helemaal totaal verdwyn. Ja. En ek dink wat ons doen is eindelijk een laaste van een kultuur wat helemaal gaan op bestaan. Ja, mens sal graag wil hê dat hierdie program van die jonger geslag sal motiveer om moeite te doen om die stories te versamel en die erfenis behoue te laat bly, sodat dit nie verlore sal gaan nie, want dit is 'n besonderse plek met besonderse stories. Dis waar. En die lewe bestaan uit stories. Die lewe bestaan uit stories. Ja. Ek moet nou dat julle sê die lewe, daai mense vat nie die lewe te ernstig nie. Ek dink hulle het soveel swaar kry en goede van hulle ouers en oupa grootjies. Hulle moet baie humor inbring om daai hartseer en al hy swaar kry, net so bietjie sagter te maak. Ja. Nee, so is dit baie waar. Ja. Ja, dit is een moeilike plek, want dit is mooi. Maar ek dink as een mens nou kyk na die Baditsweni of die Kaditsweni stam wat daar geblei het op die, in die gebied, in wat een moeilike omstandighede het, 20.000 mense, elke dag iets gehad om te eet en te drink, en hulle het een lewe gemaakt, hulle het hulle kinders groot gemaakt, en dit lyk vir my, as volgens die geskiedenis, dat die stam, hulle self al in die 1400ste eeuw, gevestig het by Kaditsweni. En hulle het daar geblei tot na die 18de eeuw. En hulle het oorleef in hierdie moeilike omstandighede met baie minder lewensmiddele as wat ons vandag tot ons beskikking het. So ek dink die omgewing lewer 'n baie taai mens op wat oorlewing verstaan. Ons kyk, ek dink ons is seker nog
of meer. Ons record nog. Ons het nog een paar goed sê, terwijl ons daar nie record is. Nou gaan ons begin kak praat. Dis nou hier waar die ding. Dis nou hier waar die. Omgasies vir die kat hier nou ontlaar raak. Nou hier die kat hier nou. Nou begin die sport. Nou, ja. Raak nou klaar. Ek is nou blij, ek het nou so half en half, ek wil nou nog sê, dat ons net ons voete stil het. Want daai keer daar by Botswana, ons daar, wat was daai kamp? Daar waar de Roan gesê, oh, met die wijne. Ja, yes, en dit was ook daai... Linyanti. Linyanti. En neem ons ook die ding op daar. Maar hier, die ouse voete, dan is dit so. En, dit, man, maar nou is ons mis net om gewees. Maar is een beweging daaronder. Ek dink, baie meer mense, maar die groot Mariko kom ontdek. Hier is dan maar regtig, soos wat ons nou rondgerei het, van plaas tot plaas en goed gaan soek het, en stories probeer uittrek het uit die mense uit, dan kom jy achter, maar hier is, hier is iets in die plek, wat die mense hier hou. Ten spyte van, die water, is iets in die water. Dit is die Mariko se water gedrink het, bly jy net hier.